Ja, ek staan mos nou hier op die hoek. Nou sal ek mos nou sien wat son die nacht vannacht hier voorbij met een pen en een boek. Nou denk ek, wat gaat er hier aan? Nee, toe sal ze vir my sê, sy is bezig met collections, sy soek wat verschil. Die mense wat soef toe, hier stof vast op die boekie gevat het. Sy sê, Justine het in haar wagen gesê, die snoek was pap. Sê ek nie, die snoek was glad die pap, en so lekker uit in die familie, van het lente sê ek moet gekom, so lekker aangepak, en toe is die vis die papie, nou betaald het, nou is die vis pap, en sy sê is die nie sê waar, die huik was nog lievendig, hoe kan die huik nog lievendig gewees het, het was een geval het, nie mense betaal die vrou, sy was tot daarby net die hulle, Inak en voor ochtend toe sê die kinders, hulle maas die daar nie, maar sy hoor die maas krie. Toe sy nou loop, toe sal sy sien, hier kon die ma uitgehaal, hoe binnen na taxi en werk toe. Nee, en hulle het so 10 kg, die wat net so 3 kg gevat het, aan die tyd, hulle nou so maar 10 bokse gevat en so, hulle by andere gaan. Nee, hulle moet die vrou betaal, ek dan so dat die vrou so op en af loopie. Nee, ek gaat my nou betaal, lekker geëet. But anyway, wacht, je kost dat ik ga zien wat ze zijn nou weer, Sandy! See for you.